na twee inlichtingsaande rondom die boek Daniël. Want vanavond is week nummer 3. So week 1 en week 2 het ek moes met julle behandel een oorsig oor die boek Daniël. Vanavond moet ons nou naar die eerste hoofstuk gaan. Maar hier is die ding, voordat ons het gaan doen. Onthou, wat het ek vir jou gesê verlede week, die van julle wat hier was, jou basisse eerste 6 hoofstukke met die uitsondering van Daniël 2. Alhoewel een deel van Daniël 2 dit ook doen, maar daar die eerste 6 hoofstukke leer ons hoe Godse volk in een vreemde land woon, onder vijandige gesinde mense. Want jy sien die leven van Daniël en sy 3 vrienden, en wat hulle wedervaar het, en die vervolginge wat hulle te beurt geval het. So deur die jare heen, die afgelope 2500 jaar, het het baie vir die jode beteken, net soos die boek Esther, vir hulle baie beteken, met Mordegai en Esther, wat Haman aangevang het, en God vir sy volk deurgekom. So, baie van die boeken van die Bijbel, en baie van die hoofstukke dien, om vir die volk van die Here te wys, hoe leef hulle in sy omstandighede. So vanavond, het ons een stuk geschiedenis. So voordat ons, oor 2 weke, by profesie kan uitkom, wat intussen tyd geschiedenis geword het, voor ons het kan doen, moet ons eerst die fondatie lê van die boek, en dis hoofstuk 1. Want hoofstuk 1 leer vir ons wie is die manne en waaroor die verhaal in die boek Daniël gaan. So, kom ons maak ons Bybel oop en lees ons saam. Daniël hoofstuk 1 en dan bid ons saam. Jy het jou lesing en jy sal al die verse in jou lesing vind, gaande weg, andersins, jy het jou Bybel, lees jy saam. In die 3de jaar van die regering van Joakim, die koning van Juda, het Nebukadnesar, die koning van Babel, na Jerusalem gekom en het beleer. En die Here het Joakim, die koning van Juda, in sy hand gegee, met een gedeelte van die voorwerpe van die huis van God. En hy het hulle na die land Sinaïr gebring, in die huis van sy God. En die voorwerpe het hy in die skathuis van sy God gebring. Daarop het die koning aan Aspenas, die owerste van sy hofdienaars, bevel gegee om uit die kinders van Israël, uit die koninklike geslag, sowel as uit die edeles te bring, jong seuns aan wie geen enkele liggaamsgebrek was nie, maar wat mooi van aansien was, en vernuftig in allerhande wysheid, en in besit van kennis en insig in wetenskap, en wat bekwaam was om in die paleis van die koning te dien, en om hulle die skrif en die taal van die Galdeërs te leer. Die koning het vir hulle dagelikse portie bestem uit die spys van die koning en van die wijn wat hy gedrink het, om hulle so 3 jaar lang op te voed, sodat hulle aan die einde daarvan voor die koning kan dien. Onder hulle was uit die kinders van Juda, Daniël, Anania, Misael en Asaria. Maar die owerste van die hofdienaars het aan hulle ander name gegee. Daniël het hy Beltsasar genoem en Anania Sadrach, Misael Mesach en Asaria Abednego. Daniël het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig met die spys van die koning of met die wijn wat hy gedrink het nie. Daarom het hy die owerste van die hofdienaars vergunning gevra dat hy hom nie hoef te verontreinig nie. God het aan Daniël guns en barmhartigheid verleen by die owerste van die hofdienaars.
En die oorste van die hofdienaars het aan Daniel gesê, ek vrees my Heer die koning, wat julle voedsel en julle drank vastgestel het. Waarom moet hy dan sien dat julle aangezichte meer vervallen is as die van die jong seuns wat van julle leeftijd is, zodat julle my hoofd by die koning met skuld zou belaai? Maar Daniel het aan die bediende gesê, wat die owerste van die hofdienaars aan Daniel, Anania, Misael en Azaria aangestel het, stel toch die dienaars 10 dae lang op die proef. Laat hulle ons van die groente gee om te eet en water om te drink. Laat daarna ons voorkoms en die voorkoms van die jong seuns wat die spijs van die koning eet, deur u besigtig word. Handel dan met u dienaars soos u bevinding sal wees. Hy het toe na hulle geluister in die saak en hulle 10 dae lang op die proef gestel. En aan die einde van 10 dae het hulle voorkoms beter en hulle voller van vlees gelyk as al die jong seuns wat die spijs van die koning geëet het. So het dan die bediende hulle spijs en die wijn wat hulle moes drink weggeneem en aan hulle groente gegee. En hierdie 4 jong seuns, God het aan hulle wetenskap en verstand en allerhande geskrifte en wysheid gegee. Ook het Daniel verstand gehad van allerhande gesigte en drome. En aan die einde van die dag, wat die koning vastgestel het om hulle in te bring, het die owerste van die hofdienaars hulle voor Nebukadnesar gebring. En die koning het met hulle gespreek en onder hulle almal is daar niemand gevind soos Daniel, Anania, Misael en Azaria nie. So het hulle dan voor die koning gedien. En in enige saak van wyse insig waarin die koning hulle ondervra het, het hy bevind dat hulle al die geleerdes en besweerders en sy hele koninkryk 10 maal oortref het. En Daniel was daar tot die eerste jaar van koning Kores. Baie, baie belangrijk wat daar staan. Vader, dankie vir die kostbare woord. So ons begeerte vanavond, dat u dit levend en krachtig in ons harte sal vastmaak. Ons verneder ons voor u, en ons sê, Here, ons het behoefte aan insig. Ons het behoefte aan wysheid en kennis van u woord. Dankie, Here, dat u aan ons die hele woord gegee, al 66 boeken, die 39 van die Oud Testament, die 27 van die Nieuwe Testament. Al die boeken wat selfs Daniel en sy vriende nie gehad het nie. Al die openbaringe wat ons het, wat nie een van hulle gehad het nie. Hulle het nooit die verhaal van Jesus Christus geken, omdat hy nog nie aan die kruis kom sterf het. Ons wat vandag terugkyk, waar Daniel vorentoe gekyk het, sy dag beleef het, en in die toekoms gekyk het, deur gesigte en visioene en drome, ons kyk vandag terug, en ons het die totale woord van die Here, plus, ons het die hele geskiedenis van 6000 jaar, alles tot ons beskikking, wat nie een van hierdie manne gehad het. Hoeveel te meer, Here, kan u aan ons die volheid van u woord vanavond gee. Daarom bid ek, Here, gee vir ons 'n opmerksame hart. Gee aan ons 'n geoefende oor en gee in ons binneste 'n gewillige gees om u woord te volg en te gehoorsaam. Ons vra dit in Jesus' kostbare naam. Amen.
Okay. Ons praat oor Jerusalem. Want dis wat Nebukadneser gedoen het. Hy het Jerusalem vernietig. En ons praat oor Irak. Want dit was Nebukadneser se huis. Dit was sy paleis was. Dit was Babel was. So op 'n reguit lyn van die drie kontinente van die wêreld het ons die twee. God se hoofstad en Nebukadneser se hoofstad. Die hoofstad van die God van die hemel, en die eerste hoofstad van die eerste groot heidense koning wat ooit geleef het. So die God van die hemel, die heidense koning wat die tye van die nasies ingewy het. So ons praat oor Jerusalem, die land van Israel, en ons praat oor Irak, die land van Sinai, valleie van Mesopotamië. Waar jy daar sien, loop die Tigrisrivier en daar loop die Efraatrivier, beide van hulle. So wanneer ons praat oor hierdie stukkie land, hy het nie 100% gelyk soos wat hy nou lyk nie. In die Bybelse tyd, en ek hoop om volgende week het vir jou uit te wys, om vir jou beter aan te dui die werklike grense van Irak. Maar soos in ons dag vandag, dis hoe hy lyk. Hierdie blou gedeelte, daar het ons vir Irak. So kom ons praat net eers gou 'n paar dinge oor Irak, want jy lees, hier staan in vers 1, in die derde jaar van die regering van Joakim, die koning van Juda, het Nebukadneser, die koning van Babel, na Jerusalem gekom en dit beleer. Dis waaroor ons praat. Ons praat van wat het hier gebeur, ons praat van wat hier gebeur. Kom ek sê, is eintlik te doen, een stuk geskiedenis, wat so net by die 2600 jaar gelede uitgespeel het, afgerond nou, 2600 jaar given in tyd, een bykie hier en daar. Hoekom praat ek daar oor? Want hier was die tuin van Eden. Hier was die eerste ouerpaar, Adam en Eva. Hier het Satan uit die, toe hy die hemel uitgewerp is op die aarde, die eerste twee mense kom versoek. Ek bedoel, hier is waar die sondeval plaasgevind het. As jy vergeet het, hier is waar die toring van Babel gebou was. Ek bedoel, hier is waar die Here die tale verwar het van die mens. Want dis hier waar Daniel in die leeukuil was, dis hier waar die drie seuns in die vuuroond was. Alles hier gebeur. Nie hier nie, dit hier gebeur. So dit speel 'n baie groot rol in die Bybel. Need to understand that. Ek bedoel, Isaac het sy vrou Rebekka daar, sy die dienaar van Abraham het vir Rebekka daar gaan haal. Jakob besoen toe en daar het hy met Lea en met haar suster getrou. Ek bedoel, Rebekka, Rachel en Lea kom van Irak af. En is gebore in Irak. So, as een mens nou hierdie goed, Segiel was daar, wanneer jy oor al hierdie dinge dink, dan besef jy, dat hierdie speel een baie groot rol in Bybelprofesie. Maar jy lees in Openbaring 17 van Irak, in die einde van jou Bybel. Jy lees Openbaring 18 van Irak, in jou Bybel. Twee hele hoofstukke. Jy lees Openbaring 19 van Irak. En dit is die boek oor die eindtyd. So, wanneer ons oor hierdie dinge praat, ons kan nie dit ignoreer nie. So, ons moet probeer om konteks te kry. Nou sê ek net, as ons net eers die geskiedenis kan bemeester, dan lê dit die fondament van waaruit ons na profesie kan kyk, en dit gaan ons bring tot waar ons vandag is. That's what's going to happen. Dit sal met ons gebeur. So, Daniel 1, toe ek een studie begin doen het oor die boek Daniel, ek gevind, as ek hom kan opdeel, stikkie vir stikkie, en ek haal hom met mekaar uit, soos wat die mense maar doen met een legkaart, en jy vat die stikkies en jy sit hulle weer by mekaar, help het nogal baie. So, eintlik, ek vind 8 stikkies van die legkaart in die geskiedenis
van Daniel 1. Is ook interessant, ne? Hy sê dat toen Nebukadnezar gekom het en Daniel hulle weggevoer was, dit was in die jaar 605-606 voor Christus, waar alles begin het met die eerste belering. En diezelfde hoofdstuk 1 sê, hy was daar tot bij Kores. Moet verstaan, hoofdstuk 1 sê, toen Nebukadnezar daar van Joachim gekom het, dit is baie interessant, want ek moet vir jou nou iets wys oor het, maar het was tijdens die eerste belering, maar dit was 3 van Nebukadnezar. Het is ook belangrijk om dit te weet, want het help om die geschiedenis te verstaan en te ontleed wat gaat hier aan. Als je dit eerst weet, gaan het jou help. So, wat je het is, met die eerste belering toen Nebukadnezar ingekom het in Babel, om hulle weg te voer, lees ons in diezelfde hoofdstuk, Daniel 12, het is in hoofdstuk 1, en hij was daar tot in die dag van koning Kores. Nou, as jij iets van geschiedenis weet, gaan die volgende klokkie bij jou lui. Dan betekent dit, als hij daar was, soos waar staan in hoofdstuk 1, tot in die dag van Kores, dan is het toch vanzelfsprekend, dan het hy gedien in die hof van Babel in die tijd van Nebukadnezar, in die tijd van Belsasar, in die tijd van Darius, in die tijd van Kores. 4 koningse termijnen. Plus, om bij Kores uit te komen, moest die koninkrijk van Babel gekomen en gegaan het, en moest die koninkrijk van die Medes en die Perse aangebreek het. En Kores was laat in die orde van die Darius en Kores destinie. So hier is die saak. Wat ons eindelijk hier uitvind is, Daniel was die hele termijn van 2 koninkryke onder 4 konings, was hij in die hof van Babel. So God het sy mandaat gehad. Maar het moest gegaan oor die tye van die nasies. Baie, baie interessant. So, wanneer ons nou gaan kijken wat hier gebeurt, dan vind ons uit, in 23 jaar, dat is min, nee, 23 jaar, is net een paar jaar, was daar 4 konings van Juda wat gedien het. As jy al 4 se termijnen saamtel, was het net 23 jaar lang. As jy denk David het 40 jaar regeer, sy seun Salomo het 40 jaar, die 2 paanseun het 80 jaar regeer. Hier het jy in 23 jaar 4 konings. Wat sê dit vir jou? Hoe sal een land lyk as 4 konings mekaar in 23 jaar opvolg? Elkeen het sy eie visie, elkeen het sy eie denke, hoe sy regering wil hê, is gemors. Want daar is die continuïteit. So jy kan nou klaar sien, wat gaan nie aan? Het geeft je idee wat het gebeur die laatste 23 jaar van Judas' geschiedenis. Dit is het klomp drama wat we daarop gebouw het. Nou, die eerste een van die laatste 4, Joahas, hij was een bose koning. Hij het 3 maanden gehou, toen is hij op. Toen kom Joachim en hij het 11 jaar gehou, toen sy termijn Damien. Dat was juist onder Joachim, want hier lees jy, in die 3de jaar van die regering van Joachim. En Joachim het 11 jaar regering, hy het nog 8 jaar daarna was hy koning. So wat ons weet nou uit die Bybel uit is, in die laatste 23 jaar van die konings van Juda, in die 23 jaar termijn, na 3 maanden verwijs vir die 1, Joas, toe die 2de ene kom, Joachim, in sy 3de jaar, toe Nebukadnezar inkom en hy doen een inval in Jerusalem, toe kom vat hy van die adellike seuns en die koninklijke stam, en hulle vat vir Daniel, en sy 3 vrienden, en nog een klomp ander, en hulle word allemaal vervoer naar Babel toe, so hulle word van Jerusalem in ballingskap weggevoer tot daar. Oké, jy moet die prentjie sien, dis nou wat hier gebeur het. Nou, dieselfde, as jy wil reis, van hier tot daar, is 700 kilometer.
Oké, okay. Dat gaan jou gewoonlijk gemiddeld in die dag, gaan jou so 4 maanden se trek neem. Oké, okay? Gaan jou 4 maanden, als je Jerusalem verlaat, tot die dag wat je in Babel aankom, geen neem een bykie, 4 maanden. Oké, okay? Gaan jy reis, nou kom je eerst bij je bestemming aan, 700 kilometer ver, een lang moeilijke tocht naar vreemde land. Jojakim het toe ontslaap en sy seun Jojakim word toe koning. Hy was die tweede laaste koning en in sy tyd het daar ook een ding gebeur en dit is dat hy is in ballingskap weggevoer naar Babel, want in sy dag het koning Nebukadneser weer teruggekom vir die tweede keer aan die einde van sy termijn en het hy weer die stad beleer. Vir die tweede keer met al sy soldaten eraan gekom. En toe net daarna toe plaas hulle vir Matanja. Hy was die oom van Jojakim en hy word geplaas om rekenskap te gee aan die koning van Babel en hy het gesê, jou naam sal nie meer Matanja wees, jou naam sal wees Sedekia. En allemaal van julle wat iets van die Bybelgeskiedenis weet, sal weet, Sedekia was die laaste koning wat ooit regeer het in Israël. In der waarheid. Tot vandaag toe. Ja, je hebt jou koning Herodes gehad, Augustus en zo aan. Maar wat betreft uit die oude koninklijke stam, was hij die laaste. En Sedekia, hij het gerebeleer. Omdat hij gerebeleer het in die koning van Babel, toe kom die koning van Babel terug voor de 3de keer en hierdie keer was het anders dan al die andere keren. Wat hij nou gedoen het, nou het hij die hele stad verpletter. Hij die tempel tot in die grond afgebreek, al die paleise, al die huise, die mure. So jy kan eindelijk sien daar op bladzij 2, wees ek veel, in die dag van koning Jojakim was haar belering, in die dag van koning Jojakim was haar belering, en daarvan sê ek, en ek het vir die Bybeltekst om vir te wees hoe en wanneer het gebeur het. Dis alles daar op bladzij 2. Die studiestuk het ek veel klaar gedoen, so jy kan het dan net bietjie gaan navors. Die feit dat het soen toe gegaan het, dat het naar Babel toe gegaan het, maar hier is eindelijk die probleem. Het jy opgeleid toe ek gelees het, wat het hy gedoen met alles wat hy gaan haal het in Babel? Hy het die koninklijke seuns gebring in die hof van Babel waar sy God was. Hy het die voorwerpe van die huis van God na die huis van sy God toe gebring in sy skatkamer. Weet jy wat doen hy? My God, Marduk, is sterker as julle God. My God, sê koning Nebukadneser, is sterker as julle God. So ek kom haal julle adellike seuns en ek kom haal al julle skatte wat in die huis van julle God is in die tempel, en ek bring julle en die skatte naar my God in sy huis toe. Nou, ons moet weet wie is die sterkste. As julle God sterker is, hoekom keer hy dit nie? Dit was wat hulle redenasie was. Dit is wat hulle gedoen het. So, my God, en wat hier aangaan, is groter as julle God. In tussentijd het al die profete geprofeteer gesê, hey, julle luister nie. Daarom gaan die Heere hierdie koning opwek. Hy dink dis hy en sy God. You got it all wrong. Dit is die God van die hemel, wat hom aanstel om julle te gaan vermorsel en verpletter, want julle wil nie hoor nie. Dit is wat gebeur. So vanuit die profetiese oogpunt, God straf julle. Vanuit Babel en Nebukadneser en anderse oogpunt is, ons God is groter as julle God. Verstaan jy? Hang af wie sy skoene hier staan. Maar hier is die story. Daarom lees jy, uit al die tempelvoorwerpe, wat die laaste oorgeblei het, het hy na Jerusalem gebring, in die huis van sy God geplaas, want hy glo sy God is machtiger as hulle God. Nou het gebeur. Hoekom? Die een groot vraag wat die mens het is, hoekom het die Here dit so laat gebeur? Die antwoord is, so bietjie verder terug in jou Bybel, om precies te wees, so stuk terug in jou Bybel. As jy soveel terugblaai, dan kom jy by 2 Kronieke 36. En hier is die antwoord. Want die Kroniekeboek
is die boeken wat praat oor die geschiedenis van Israël en hulle welgevallen. En nou staan hier in die laatste hoofdstuk van die kroniekeboek, van die geschiedkundige boeken oor Israël. Die laatste boek, en van zijn laatste verse, bykans die heel laatste, nee, net voor dit, vers 17 tot vers 21. Ik wil het graag vir jou lees. So dit is 2 Kronieke, 36, vers 17 tot 21. So het hy, die God van die hemel, hy, dan die koning van die Galdeers, Nebukadneser, teen hulle laat optrek, Jerusalem. En die het hulle jong manne met die swaard in die huis van hulle heiligdom gedood. Geen jong man of jong meisie, ouwe of grijse verskoon nie. Hy, God, het alles in sy hand gegee. En al die voorwerpe van die huis van God, wat in die skatkamers van die tempel was, groot en klein, en die skatte van die huis van die Here, en die skatte van die koning en sy vorste, alles het hy na Babel gebring, ander land. En hulle het die huis van God verbrand, en die muur van Jerusalem omgegooi, en al die paleise daarvan met vuur verbrand, zodat al die kostbare voorwerpen daarvan vernietig is. En die wat van die swaard oorgeblei het, het hy na Babel in ballingskap weggevoer, en hulle het vir hom en sy seuns slawe geword, totdat die koninkryk van Persie tot heerskappy gekom het. Dis in die dae van Kores. Sien? En die Here het besluit, vir so lank gaan ek dit doen. Hoekom? Hoekom al hierdie dinge? Sodat die woord van die Here deur die mond van Jeremia vervul sou word. Wat is dit? Totdat die land vir sy sabbate vergoeding gekry het. Al die dae van die verwoesting het dit gerus om 70 jaar vol te maak. Dis hoekom ons praat van die 70 jaar ballingskap. Dis hoekom Daniël in hoofstuk 9 lees van die profesieë van Jeremia dat Jerusalem sal in puin lê tot 70 jaar volbring is. Dis waaroor het gaan. Godse besluit was 70 jaar, want elke 50ste jaar was die jubilee, en hulle het nie onderhou nie, en die Here het bly tel. Die Here het bly tel, want hulle moes in die 7de jaar laat die grond rus, in die 50ste jaar is die jubileejaar, dan moes hulle die volk en almal laat vrygaan. Hulle het nie gedoen nie. God het aangehou met tel, en tel, en tel, en tel. En toe God getel het, en getel het, en getel het, toe breek die dag aan, dat die getal vol geword het by God. En in daai jaar, toe stuur die Here vir Nebukadneser, en dan word allemaal weggevoer in ballingskap. Dit is wat hier gebeur. So wat ek en jy hier lees in Daniël, is die vervulling van die profesieë dat as jylle nie luister nie, dan is het precies dit wat God gaan doen. So, vers 2 sê, die Here het Joakim die koning in sy hand gegee met een gedeelte van die huis van Godse voorwerpe, en hy het het gebring naar die land Sinaïr, naar Irak toe, in die huis van sy God, in sy skathuis, en hy daar gaan neersit. Nou kom ons by die tweede gedeelte. Tweede gedeelte is vers 3 en 4. Jy vind het daar bladsy 3, of in jou Bybel, in bladsy in vers 3 en 4. Dit gaan hier oor
wat konings graag gedoen het was, om uit die adelstam van die koninkrijk wat hulle oorwin het, om van die adelstam hulle dienaars te maak, hulle in een bevoorrechte positie in hulle koninkrijk te plaas. So, wat ons hier vindt is niet iets wat heeltemal vreemd is nie, want wat hier gebeur het was, met die heel eerste inval in Jerusalem, toen was Daniel en zijn drie vrienden deel van die eerste wegvoering in ballingskap. Want dat was drie. Hulle was deel van die eerste groep. Van die heel eerste groep. Die laatste ene was plus minus 20 jaar daarna. Was die laatste ene. Ongeveer 20 jaar. En dit was in die jaar 586 voor Christus. Toen is alles verwoes. Dus had niks meer om te verwoes nie, want alles is nou verwoes. So die erkende tactiek was om die elite te vat van die volk wat jy oorwin het en uit die elite uit vir jou een groep te kies wat jij wil inlyf in jouw koninkrijk in. En dat is precies wat hier gebeur het. Die interessante ding is die woordjie Galdeers wat jy lees. Want jy lees in vers 4 aan die einde daarvan om hulle die skrif in die taal van die Galdeers te leer. So, die taal en die manier van skrywe van die Galdeers, waarvan koning Nebukadnezar die koning was van die volk, hulle word genoemd die Galdeers. Maar soos die tyd aanloop, het hulle al hoe meer die woord Galdeers gebruik vir die wijse manne en die geleerdes binnen in sy koninkrijk. In die begin was dit die volk, die Galdeers, maar later van tyd het hulle die term al hoe stywer getrek om te sê dat die geleerdes, die vindingrykes, die wijse manne, hulle is die Galdeers. Dit is een baie interessante ding wat daar plaasgevind. Daniel gebruik in sy boek beide termen, asof het vir hom synoniem is. Hy sal praat van die volk die Galdeers, en hy sal praat van die wijse man as die Galdeers. Hy gebruik al twee termen. En so, hier was die toets. Hierdie manne, om by die koning te dien in Babel, hulle moet hulle brein spoel met een klomp dinge wat met hulle moet gebeur. Hulle moet dieselfde voedsel eet as die koning, hulle moet dieselfde dranke drink wat die koning drink. Hoekom? Hy wil hulle empathie, hy wil hulle samenwerking, hy wil hulle onderdanigheid, hy wil hulle eer, hy wil hulle loyaliteit bekom. En hy is goed vir hulle. En hy sorg vir hulle. Dat elkeen een plekje wat hulle bly, hy word elkeen geleer, hoe moet hulle staan, hoe moet hulle praat, hoe moet hulle skryf, wat moet hulle doen. So hy gebruik uit die volkheid wat hulle oorwin, die bestes, en hulle lei hulle op om hulle dienaars te wees en hulle beste vir hulle te gee. Dat is deel van die strategie en deel van die tactiek. So, sy tactiek was, vir 3 jaar gaan ek julle brein spoel. Vir 3 jaar gaan ek julle myne maak. Dat julle my sal eer en sal omsien aan my belange. Wel, dit is een baie interessante ding dat die Bijbel sê dat die 4 manne wat uitstaan bo allemaal, sy name het of een L, E-L, of hulle name het een Ja, een J-A. Baie interessant. Want jy sien, in die Hebreeuwse taal, die oomblik as jou naam gekoppel is met een Ja, of met een L, dan spreek dit van God in jou leven, die God van die hemel, Yahweh. So jy sal vind, as jy na al 4 sy name gaan kyk, Daniel, Anania, Misael en Azaria, sal jy sien op elkeen van hulle sy name, die laaste 2 lettergrepe, is of een ja, J-A, of is een L, E-L. So hulle word verbind aan God. So as jy nou gaan kyk na die uitleg van die taal, dan sê jy ook baie maklik kan sien wat het beteken. Want Daniel beteken dan God se regter. Terwyl Anania beteken Yahweh, wat die verlosser is, wat God is, sy gawe.
Misael betekent wie is soos God, terwijl Asaria betekent die Heere God is my hulp. Wat interessant. So jy het vier Joodse manne, hulle naam is allemaal verbind met God, hulle is allemaal toegewy aan God. Hulle ouders het hulle die name gegee, en hulle was vier Joodse seuns, hulle kom allemaal uit die stam van Juda uit. Hulle is allemaal verbind aan die God van Israël. Maar, soos het gaan met hierdie mense, in hierdie lande, as hulle daar kom, dat hulle wil hulle name verheidens. So wat gaan hulle doen? Hulle gaan vir hulle name gee, wat hoe hulle hulle gaan aanspreek, en nie die naam wat ma en pa vir hulle gegee het, want hy het hier te doen met vier jong manne. Nie met ou manne nie, nie met middeljarige manne nie. Het is soos ek gelijk wit hare nie, was vier jong manne. Jy praat van jong manne, en die ouderdom van enigies tussen 15 en 17 jaar oud. Jong manne. En hulle gee hulle die name van allemaal afgode in Babel. Kan jy glo? Hulle het die name van die God van die hemel en Babel, Nebukadneser in Babel, dier sy mense, verander hulle name en hulle vier afgode het. Vier van hulle afgode. So Daniel word genoem Belsasar, wat beteken beskermheer van Bel. Terwijl Hananja beteken die songod, of dan sommige wil sien die maangod, word verlig hier die songod. En Misael, hy sal wees soos Venus. En as jy by Saria kom, dienstneg van Negu, een van hulle gode. So, dit is mos maar alles deel van om by die kultuur en die godsdienstwereld van Babel ingeleef te word. So hierdie vier manne word aan hierdie toets onderwerp. Dis wat ons in die Bybel sien. En een naamsverandering in die ooste dui ook een nieuwe fase in jou leven aan. Ek bedoel, in die Bybel, as God vir iemand een nieuwe naam gegee het, spreek het ook van een nieuwe fase in sy leven. Abraham verander hy na Abraham. Jacob verander hy na Israël. God verander die naam. Wanneer God iemand sy naam verander, dan is dat een nieuwe fase van jou leven. So, wat hierdie ouwens doen is, daar is een hele nieuwe fase, jylle is in een nieuwe kultuur, in een nieuwe koninkryk, en jylle moet ons onderdanig wees, ons geef jylle nieuwe name, naar die name van ons gode, en daarmee moet jylle tevrede wees en gediend wees. So, Nebukadneser, hy kies die vier name, en vir die vier Joodse ballinge, en dit is wat hulle genoem word. Wel, toe kom die eerste probleem. Jy kan seker niks sê as hulle vir jou naam gee nie, maar toe kom die heel eerste toets. En die eerste toets is, kyk, jylle moet nou loyaal wees aan die koning, so, jylle gaan eet wat hy eet, en jylle gaan drink wat hy drink, en dan jylle daar onmiddellike probleem. Want sy Joodse godsdienst verbied om sekere dinge. Die eerste groot probleem wat hy het is, die kos en die dranke word ook gewy aan die gode van hierdie land. En die wette van God verbied my om aan dit wat aan gode geoffer is, om daaraan deel te hê. En so nou het hulle een dilemma. Hulle is jong, hulle gee werking, hulle aanvaar alles wat hulle aanvaar het, maar hulle het hierdie probleem. Wat moet hulle nou maak? En Daniel met die wysheid wat God gee, daar in sy eie geloofsoortuigings, hy vra vir hulle, of kan hulle toelaat, hulle het nie nodig wyn of voedsel van die koning te eet. Wil jy vir my iets?
you go. Thank you, Dwayne. Die koning kan maar die batterij hou. De beter ene. So hier is die story. Hy sê, laat net toe dat ons groente eet. Daar is nie arrogantie by hom nie. Hy gee vir die dienaar oplossing. Hy sê, toe hy sê, maar ek gaan een probleem kry. Toe sê vir hom, hoekom gee ons nie een toets van 10 dae? Laat die ander eet wat hulle wil, laat ons vier groente eet. En na 10 dae, geef ons water en groente, dan kyk jy hoe lyk ons, kyk jy hoe lyk jy ander, en dan besluit jy wat doen jy. Is dit 'n goeie plan? Let's do it. Hulle doen dit toe, so daar was nie, soos 'n ware man, soek hy nie konfrontasie en sê, ek weier om dit te doen, en kap my kop af en kry klaar nie. Dis nie wat hy sê nie. Maar op 'n beskeie manier, gretig om konfrontasie te vermy, maar nog steeds sy standpunt in te neem, stel hy 'n saak, baie wyslik, aan die bediende en die hofdienaar. En dit het toe nou so gebeur, en hy vra, maar doen dan 'n eksperiment. Die Here seën die eksperiment, en die Bybel sê na 10 dae, het hulle met vleiende vaandels geslaag, omdat hulle het beter gelyk as die ander. Nou hier is die vraag, so wat het hulle geëet? Wat is groente? Die woordjie daar, wat hulle daar gebruik, is zeroim. Is precies dieselfde woord, die stamwoord, wat jy kry in Genesis 1, vers 29, toe God die hemel en die aarde geskaap het, as wat op die aarde is, in die woordjie saad. Hier is die ding. So, wat jy in die skeppingsverhaal vind, vind jy hier by Daniel, wat hulle eintlik gedoen het is, wat Daniel sê, is eintlik die volgende, hy sê vir die man, hy sê, geef vir ons graankosse, peelvrugte, vrugte, neete en groente, alles wat die sade in hulle het om te eet, dis wat hy gesê, hy het hier dit gesê, geef vir my cabbage nie, verstaan? Of geef vir my beet nie. So, die gevolg is, hulle toe al die keuses om alles wat saad het, wat in die grond groei, en wat uit die grond uitkom, en boop die grond is, en heel waarschijnlijk nou, alles wat vrucht het, soos wat aan bome hang, wat saad het, want dit is die wortelwoord, alles wat saad het, gee dit vir ons, die kos om te eet. Gedoen. Toets is geslaag. En natuurlijk, hy het ook gesê dat hy wil die beste drank onder die son hê. En dit is skoon water. Kameelsap. Geef vir ons water. Goeie, skoon water. En so het hulle vir 3 jaar aangegaan. Geen probleem. Maar hier is nou die punt. In so 'n geringe saak as wat in jou mond sit, kos en drank. Daai besluit wat hulle daai dag geneem het, daai 4 mans, het hulle gedra vir hulle hele lewe om aan God getrou te bly. Hulle was in die klein dingetjie getrou. Want die een ding word 'n ander ding en die ander ding word 'n ander ding en die ander word 'n ander ding. Hoe vertel ek dit vir jou? Ek sê vir jou, as jy in die klein dingetjies by God getrou is, dan sal God jou ook getrou bevind in die groter dinge. Want hier sien jy dit. Dit was 'n klein ding. Is 'n geringe saak. Maar het was vir hulle 'n baie belangrike saak. En die uiteinde is, God se seën rus op hierdie manne. Heer het hulle werkelijk waar geseën. So, dan lees ons in vers 17 tot 20, dat God gee toe aan hulle verstand, in geskrifte, wysheid, wetenskap, in gesigte, in drome, en aan die einde van die dag, toe bring die koning hulle allemaal voor hom, en raai wat? Hy vind niemand so getrou,
of so wys as Daniel, Anania, Misael en Azarian. En dat hy hulle oortref al die ander maal 10. Hier is die feit van die saak. Dat omdat hulle hierdie besluit geneem het, het dit hulle onberispelik en onbeskadig vir 70 jaar vir Daniel laat staan as 'n politikus in sy politieke lewe, as 'n staatsman en as 'n raadgewer aan al die konings wat in sy tyd geleef het. 4 konings se leeftyd. 1 man. So, hulle het kop en skouers bo almal uitgestaan en nou maak Daniel die stelling, want hy skryf hierdie boek en hy sê dat hy was daar tot die eerste jaar van koning Kores. So, hier het ons die saak. Tot en met 539 voor Christus. So, hier het jy een man wat van Jerusalem na Irak toe vervoer was, hy het nooit weer teruggekom nie. Hy was meer as 70 jaar daar, want hy het oor die 90 jaar oud geword. Hy was getrou sy hele lewe deur, en soos ons aangaan met hoofstuk 3, en vir alles ons kom by hoofstuk 5 en hoofstuk 6, dan sal ons sien die karaktertrekke van hierdie man, wat deur al die jare vas bly staan. So weet jy wat het ons hier? Ons het Daniel as deel van die eerste groep wat weggevoer is in ballingskap, van die laastes van die volk van Israel, die 12 stamme, toe Juda weggevoer is, hy was die eerste wat weggevoer is, en hy was daar tot die eerste groep ballinge teruggekeer het van Irak na Jerusalem. Hy was onder die eerste groep wat gegaan het, en God het hom laat lewe, dat hy met sy eie oog kon sien, toe die eerste groep teruggekeer het, na die land van Israel. So het God hierdie man geseën. So, hier het ons 'n man in die Bybel, wat God met soveel guns geseën en bewaar het, dat die Bybel plaas hom as onder die 3 grootste manne wat ooit geleef het op aarde, en wat gesterf het. Ek praat nie van Elia en van Henog wat lewe en nog steeds in die hemel is nie. Maar tussen Job en Noag word Daniel vermeld. Hier het ek en jy 'n man wat in sy hele lewe weet ons nie van een saak waarin hy berispe kon gewees het of aangespreek gewees het. Dit is soos 'n wonderwerk om oor iemand te lees in die Bybel en jy vind nie fout met hom nie. Nie in sy optrede nie, nie in sy doen en late nie. En hy is vir ons 'n wonderlike voorbeeld wat 'n mens kan wil om na te streef. So vriende, dit is Daniel 1. Want dit lê die fundament waarom God 'n man van hieraf gebring het tot daar, omdat die soewereine God van die hemel het 'n afspraak met hierdie eerste heidense koning, Nebukadneser. Want as jy omblaai, dan lees jy, God gee toe aan hierdie koning 'n droom. Maar het kos 'n godsman soos Daniel om die droom uit te lê. So wat ons hier sien is, dat die God van die hemel in sy soewereiniteit, wat weet wat hy gaan doen met sy volk Israel vir die volgende 2500 jaar, gee een droom aan een heidense koning en hy het sy man Daniel voorberei. Hy het geweet toe hulle hom hier wegneem dat hy gaan die man wees. Hy is die ene wat sou daar wees deur al die bedieningstyd van 4 heidense konings, 2 koninkryke. En hy is die een wat in Bybelprofesie
voor ons die wereldse geschiedenis zal uitleggen. Van die dag af, wat Nebukadnezar koning geworden het, tot wanneer die laatste heidense koning sterven, en zijn einde bereikt, die antichrist, en die zien van die mens, wat met die wolken van die hemel komt, gaan zitten om zijn koninkrijk op aarde te vestigen. So hij ziet boer 2500 jaar. Hij gaat voorbij die kruis, Daniel 9, vers 25 en 26, Karath, wanneer die gesalfde, die vorst wat kom, afgesneden wordt, totdat die vorst terugkomt 2000 jaar later. So hier het God, een man, so als je naar die Bijbel nou kijkt, dan besef jij dat net God in zijn soevereiniteit, wat zijn plan voor die mensdom wil openbaar, oor die toekomst, oor die wel en weer van volken, naties en talen, dat God alles zo aan elkaar gezet het, terwijl hij heidense koning denkt dat hij is een beheer, is het eindelijk die God van die hemel wat een beheer is. En zou ik en jij ook dan nou later zien in openbaring in Daniel, hoofstuk 4, hoe die Heere so uitsorteer ordentlik, vir eens en vir altyd. So vrienden, dit lê die fondatie nou vir die boek Daniel. Soos het oorspan, oor die hele tyd, van Nebukadnezar tot by Kores, en wat nou gaan gebeur is, hy sê, hy is daar tot die jaar van koning Kores, en wat hy nou gaan doen is, nou gaan hy vir ons alles vertel, van hoofstuk 2 tot hoofstuk 12, wat het gebeur, tussen Nebukadnezar en Kores. Hy het ons nou gesê, en Daniel was daar tot die eerste jaar van die koning Kores. So wat hy nou gaan doen is, hy gaan nou vir ons in 11 hoofstukke wat volg, van hoofstuk 2 tot hoofstuk 12, gaan hy nou vir ons uitle, alles wat hy wedervaar het en wat God hom gewys het, oor al die span van die twee koninkryke en die vier konings heen. So dit is wat vir ons wacht. Vanavond, oor 2 weke, is die openingsaand, wat hierdie hele ding vir ons gaan oopbreek. Amen.